Ek het laasweek by Janko ingeval en ons het bietjie oor die Amica veiling gepraat, die bulle wat hulle hierdie jaar vat. En ja, ek dink ons het 'n paar uitgawe waar jy maar moet kyk as jy ernstige stoeteler is of kommersieel. Hierdie manne is besig om die regte pad in te val en hierso is wat Janko te sê gehad het. Janko, drie bulletjies, as ek so kyk, lyk dit vir my vir een middels een 'n bietjie ouer as die ander twee. Maar vat my gou 'n bietjie deur hierdie drie rooi brahmane van jou. Ja, Tinus, hierdie drie bulle is spesiale bulle, dink ek, vir die rooi bedryf. Die middelste bulle is 'n 5 jaar oue bul. Ons het hom gebruik van 2 af. Ons sy eerste verse gaan nou al bul toe en sy bulle kom volgende jaar ook op die veiling. Dis 'n bul wat ons gebruik het en dan die voorste twee bulle is 2 jaar, 2,5 jaar bulle. Hierdie voorste bulle het ons ook self gebruik die seisoen wat verby is. Ons het nog kaai en toe het hy by die koeie geloop. Ja, wat ek kan sê van hierdie drie bulle is dis drie bulle wat van voor af reg deur vleis dra. Hoekom ek hulle ook uitgehaal het, dis drie van die beter bulle hierdie jaar. En ook hulle kom almal uit dieselfde pa uit. So die retensie is goed daarso. Van die pa se kant af. Rooi bulle wat vleis dra, goeie haarkwaliteit, bespiering in balans, kapasiteit, kort pybene en dis wat ons graag wil teel in die rooi bedryf. Ja, ek sien as ek kyk na hierdie ene naaste aan die draad, ek sien die breedte oor die rug by al drie van hulle is nogal regtig iets prominents en lekker om dit in die Brahman bedryf te sien. Maar ja, soos jy sê, goeie sprong van rib. Sommige van hulle is daai medium raam nou aan toe hulle werk en dan kyk jy die breedte tussen die oë, né? Ja. Lekker om dit te sien. Wat is hierdie een se nommer? 48. 48. Wat lekker is, ja, ek dink as jy na 'n bees kyk, moet jy kwaliteit in hom sien in die lyf en in die haar. En die drie bulle dra daai eienskap van die kwaliteit in die lyf wat ek dink belangrik is, veral as jy nou in die stoetbedryf is. Ja, nee, verseker. Ek dink die drie bulle kan mens vorentoe vat. Ja. Julle baie vele Brahmane hier in die Suurveld, het hulle seker nogal makliker bietjie korter gekom omdat hulle natuurlik aangepas het. Ja, definitief. Maar ek moet ook sê dis 'n groot challenge om 'n rooi Brahman te kry op hierdie Op hierdie size. op hierdie kort pybene met die diepte en die kapasiteit wat ons graag wil regkry. So ja, die drie bulle, moet ek sê, dit is wat ons na streef. Kyk, mooi is dan hierdie ene wys ons die breedte in die bors. En dis wat ons wil sien en ek sien ander twee omdraai, sien ons daai lekker gevulde agtersteewe binne en buite tye. Ja, en dit is ons wat ons wil sien, dis waar die vleisstukke lê nie. Ja, en selfde as wat ek gesê het nou by die Simras. Die been gaan saam met die diepte en die kapasiteit. Kyk bietjie die bulle se bene. Ek moet sê ons probeer hard werk aan die been, laat die been in verhouding is met die bees se kapasiteit en sy hele lyf, ja, en die bespiering van agter tot voor. Ja, goeie lengte, breed oor die rug, lang sit na heup. Hulle al drie het goeie moeders. So ja, is bulle wat 'n mens kan vorentoe vat. Al drie van ons het met baie netjiese die skere se angles, die hoeke is baie netjies waarvan ek nogal hou en ek kan nie een van hulle sien nie, een van hulle het 'n prolaps wat kom nie. Hulle beheer hom baie mooi. Ja. Is lekker om dit te sien. Ja, dit wat ek nou nog sê, is drie bulle uit een pa. Ek dink die erfdwang is bitter goed hierso. Ek verkoop nou al 4 jaar van sy seuns. Ja, nee, die erfdwang is goed. Jy kan sien op die diepte en die skede en eintlik maar op alles, ja. So enige stoet ou wat wil kyk en bietjie wil daai prepotency en daai erfdwang wil vassteel, hier is dalk 'n moontlike bul om dit mee te doen. Definitief. Maar kyk dit jou. As jy nou hier hierdie een kyk, kyk jy breedte oor die rug, nê? En daai toplyn. So gaan dit is regtig dra baie vleis en ek sien dit van die bors af in. Dit is wel hê. Al drie, ja. Dis regtig wel hê, het regtig lekker om hierdie te sien. Ja, maar hierdie is nou ons beste wit bulle wat ons nog verkoop het. Regtig. Jy het nou gesê jy het julle maak julle hou nou net julle beste koeie terug, so julle gaan al hoe meer en meer sulke. sulke goedjies kan aanbied. Probeer, ja, dis die plan. Daai is 'n embryo kalf. Dis ander genetika. Maar kyk, hy's bietjie groter, maar hy het die diepte en die breedte. Ja, selfs daai bul ook. Ja, hulle is bietjie, maar dis nice bulle. Hy het breedte in die bors. Nee, is perfek vir 'n kruisteelprogram. Ja, en 'n stoetprogram ook. Het jy, ja, ek hou van hierdie een is 'n agterkwart. Nee, is 'n mooi bul. Altyd die witter is. Het 'n baie mooi laag in die hak en baie mooi been. Sterk oogbanke. Breed. So jy sê die ou bul in die stoet gebruik? Ons het die ou bul in die stoet gebruik. Daar is toe maar twee jong bulle wat ek nou nog nie gebruik het nie. Maar dis bulle wat van voor af regdeur breedte wys, goeie bespiering, kwaliteit. Kyk, daai agterste bul se pigment om sy oë. Ek kry dit nie sommer baie by die wit brahmane nie, maar ja. Goeie lyf, lengte van lyf. Goeie been. Agterkwart is regtig indrukwekkend op hierdie bulle. Baie diep die twee, of al iets, die twee wit bulle veral nie. Lekker al drie. Ja, al drie. Baie diep, goeie bespiering. Maar 21 het lekker lengte. En daai 2033. 2023, ja. Wie is julle kopers gewoonlik wat na julle Brahman bulle kom kyk? Is dit stoetouens of Nee, is kommersiële kommersiële ouens. ouens? Ons verkoop stoetbulle, maar meer by die rooi is. Maar hierdie is drie sterk bulle. Hulle kan na stoete toe gaan gemaklik. Breë bek op hierdie. Check bietjie hierdie bul ook. Wat lekker is van hierdie drie bulle, hulle is flippend korrek. Van hulle monde af, bekke, en al drie oogbanke, die skowwe sit op die regte plek, 'n goeie voorarmspiering, Goeie toplyn, goeie bestuur. diepte, sterk hakke, vleis kom laag af. Goeie sit na heup. Ja, die drie bulle is regtig baie korrek. Kom hulle kapasiteit net weer, selfs wat ek gesê het, daai vel. Daar bring kapasiteit en dan trek hy net deur. Ja. Kyk daai borsvloer van daai blou bul. Ja. Dis breedte. Dis opvallend. Dis die eerste ding wat jy van hom sien as hy loop, is hoe breed hy en sy borsvloer is. Maar as jy kyk hier, wit bul ook, as jy deur die bene kyk, dan sien jy daar's ook baie breedte daar. Definitief. Nee, bitter netjies. Geluk man. Nee, dankie. Kyk hierdie bul se stert, laag stert. Lang stert, vrugbaarheid. Ja, maar ek is mense kan sê net jy wil so stert rond net 'n bees mooi af. Baie netjies. Hierdie bul het baie hoë kwaliteit, né? 33 hierdie bul. Check bietjie sy kop, bek, kyk wat kwaliteit in sy lyf. Nee, dis 'n netjiese Brahman pakkie wat jy hier aanbied. Ouens kan maar met vertroue kom koop. Ja, ons het Hoe maak jy jou bulle groot as hulle klaar gespeen het? Gaan hulle veld toe dan? Ja, dis ons eintlik ons behoud. Hierdie bul het op die veld groot geword. So eintlik lekker om te sien hoe 'n bul in 100 dae verander. Ek sê altyd vir my vrou as ek die bulle sien, dan sê ek, "Eers, ek kan nie glo volgende jaar hierdie tyd lyk hulle so nie." Maar ja, dis hoe ons hulle groot maak. En hulle hou by die kopers. Dit is maar ons resep. Speen die kalvers en sit hulle maar op die winterveld, hou hulle net Ja, net in kondisie net ordentlike lek. En dan van daar af, as hulle reg is vir die 2 jaar, 2,5 jaar, dan moet hulle inkom vir die 100 dae. Wat se lek gee jy vir hulle? In die winter. Ja. Die jong bulletjies. Bietjie kuilvoer en maar kondisielek.